Asai, goeiemôre mense. My naam is Hannes van Heever. Ek het so 3 maande en 'n week terug het ek 'n video-opname gedoen van die droogte 2017 hier in die Bosmanland, Namakoland omgewing. En ek wil net vir julle 'n bietjie update oor wat aangaan. Dis nou 3 maande en jy kan sê 'n week later. En dinge het nog nie veel verander nie. Dinge het net slegter geraak nog. Nog geen reën in sig nie. Die wêreld lyk soos wat hy hier lyk. En op die oomblik lyk dinge nie baie goed nie. Hier is niks meer oor nie. Ons maak letterlik nou maar staat op voer. Die diere oorleef nou letterlik op voer. Die veld is daar nie veel meer vir hulle om te eet nie. So ek sal julle gou hier so 'n bietjie wys hoe lyk die diere. Net so 'n vinnige idee gee oor wat aangaan. Dis hoe die kondisie van die diere lyk op die oomblik. Hulle is moedeloos, hulle is maar lam, hulle is op. Dit is wat aangaan, mense. Dit is wat aangaan. Ongelukkig, dit is hoe die realiteit lyk. Dis hoe die diere lyk wat elke dag moet oorleef. Hierdie dier is op. Hy kan nie meer letterlik amper nie meer staan nie. Daar lê van sy maatjies. Wat om te sê, wat sê 'n mens? Ek weet nie wat om te sê nie. Wat ek julle wel kan wys, is ek kan julle die waarheid wys. Soos julle sal sien, volg die diere my waar ek loop. Hulle is honger. Hulle is gewoond as hulle mense sien, kry hulle kos. Ons is die mense wat op die oomblik sorg vir hulle oorlewing. Daar kan ek vir julle wys. Daar lê 'n jong lam dood. Dood, dood. Hier lê iets opgeblaas, dood van die honger, dood, droogte, dood. So dit is maar net ongelukkig hoe klein gedeelte van dit lyk hierso. Ek stap letterlik hier in 'n 50 meter radius. Dit lyk nie goed nie. Daar staan daai skaap nog steeds net so, nie 'n tree beweeg nie. Hy sal seker ook binne 1 of 2 dae sal hy seker ook hier lê. Ons kan niks daaraan doen nie. Ons probeer die goed voer gee. Ons probeer hulle laat oorleef. Ons wag nog altyd die reën. Ons glo en vertrou op die Here dat hy vir ons sal 'n plan sal maak en sal reën voorsien. Op hierdie oomblik al wat ons kan sê is dankie vir die mense wat skenkings maak. Dankie vir die mense wat omgee. Ons het wel mense nou gekry hier bo uit Limpopo se wêreld uit wat vir ons so bietjie probeer help met voer. Mense, dis regtig, dis moeilik. Dis maklik om te sê iemand moet voer koop, maar as jy dink aan die transport en al daai goedjies, ek meen jy praat nou van 20-30000 rand om 'n lorry in die Namakoland Bosmanland omgewing te kry. Dis nie maklik nie en dis 'n klomp geld. So mense, ek vra maar weer eens asseblief, bid vir ons, bid vir reën, bid vir hierdie wêreld, bid vir hierdie omgewing, bid vir hierdie diere. Dis al wat ons op hierdie oomblik kan doen is om te bid en om ons Hemelse Vader te vra om ons te help deur hierdie tyd. Dit is ook nie net hier by ons wat dit so lyk nie. Dit lyk Bosmanland, Namakoland, Kalvinia, hierdie hele wêreld lyk nog steeds dieselfde as 3 maande terug toe ek die eerste video gemaak het. Die verskil is net ons het nog nie reën gekry nie. So ons hoop, glo en vertrou. Al wat ek julle maar net kan vra is hoop, glo, bid, vertrou saam met ons. Vra vir die Here dat dit vir ons sal reën stuur. En die van julle wat nog altyd voel julle wil 'n bydrae maak of 'n skenking maak, dit is altyd welkom, want op ons eie sal ons nooit kan oorleef. Ons is op die oomblik afhanklik van mense wat ons help om ook voer te gee. Dit is nie net ons nie. So ek vra julle maar net weer eens, doen 'n beroep op julle, die van julle wat kan. As jy wil, doen 'n skenking of maak 'n bydrae, maak nie saak nie. Soos ek die vorige keer ook maar gesê het, as jy nie kan nie, stuur net vir ons 'n gebed boontoe en vra vir die Here om vir ons reën te stuur. Dis al wat ons kan doen. Want soos ek sê, hierdie is maar 'n klein gedeelte van wat julle sien. Ek hoef julle nie meer te wys nie. Onder die bosse lê diere. Ek hoef julle nie meer te wys nie, want julle kan self sien. Oral lê diere dood. Ons kan niks doen daaraan nie. Al wat ons vra vir julle is julle hulp. Stuur vir ons 'n gebed op, bid saam met ons. Ons glo en vertrou dat dinge sal beter gaan. En ek sal julle update.
As ek jy kry, sal ek vir julle laat weet. Tot volgende keer.